Goeiemôre vrienden, dit is die begin van een naweek, die 22ste juli 2022, vrijdag. Ek hoop julle het sommer een wonderlijke naweek, waar julle net so bykie kan rustig wees. Kom ons raak net vir een weile stil voor die Here. Vader, dankie dat ons die voorrecht mag hê dat ons nie meer priesters en dominees en pastore nodig het om by u in te tree vir ons nie, maar dat Here u deur die opstanding uit die doodheid al daar die mure kom afbreek het. En dat elkeen van ons vrye toegang het tot u, elkeen. En dat ons die voorrecht het om met u te mag praat, Here. Here, dat ons die voorrecht het om ons twyfel met u te kom deel, ons angstigheid met u te kom deel, ons bekommernis met u te kom deel, ons suksesse met u te kom deel, dat ons vir die Heilige Gees kan vra om in en deur ons te werk, om ons rustig te maak wanneer ons absoluut uitgeslaan is deur die lewe. Dankie dat ons weet dat u inderdaad deur die Heilige Gees vir ons 'n vrede kom gee wat alle menslike verstand te bowe gaan, wat oor ons gedagtes die wag hou in Jesus Christus, as ook oor ons emosies, ons hart. Dankie dat ons die voorreg het en mag hê, Here, om altyd tot U te mag bid en met U te mag praat. Dankie daarvoor. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is natuurlijk uit die aard van die saak nou by die tweede brief aan die Korintiërs. Die het nog gesit verander nie, nog steeds Hawestad. In twee, aan die al twee kante van Korintië is het Hawestad, kosmopolitiaans van aard. Baie heidene wat tot bekering gekom het, wat uit ander godsdienste uitgekom het. Jode wat die Christelike godsdienst aanvaar het. En dan nou Paulus wat die tweede brief aan hierdie gemeentekie skryf. So kom ons lees hier vanaf vers 3 af. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig het. Ek wil sommer net so vir 'n wyle hier so stil staan. Onthou nou Paulus kom praat met hierdie gemeente. Hierdie gemeente, vriende, wat inderdaad hier in hierdie kosmopolitaanse opset is, hierdie gemeente wat in 'n mate ook swaar kry, en nou kom sê hy vir hierdie mense, en onthou nou, omdat hulle uitkom vir die Here uit die aard van die saak, kan julle nou dink, vriende, dat ander mense hulle kan begin kogel, dat ander mense vir hulle kan begin slegte name gee, dat hulle, want hulle sit in totale minderheid, hier in Korinthe. En nou sê, kom Paulus, nou kom praat hy met hulle, en nou kom sê, hoor hy so, kom ons gee eerstens aan God die lof in Jesus Christus. En dan kom sy die woorde, vriende, hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moet gee. Net hierdie versie eers. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moet gee. Vriende, dat is so, dat ek en jy letterlik by tye kom, wanneer ek en jy nie moed het nie. En Paulus kom praat met die gemeente, want blykbaar was daar in die gemeente dit die geval gewees, die vriende, dat van die mense het moedeloos geraak, heel moeilik as gevolg van fisiese omstandighede, geloofsomstandighede. En wat Paulus hulle kom bemoedig, en dat hy vir hulle kom sê, hoorie, kom ek kom sê net vir julle, die eerste ding wat ek vir julle wil kom sê is, hierdie Vader, hy ontferm hom oor jou. Hierdie Vader ontferm hom oor jou. Wat beteken dit om my te ontferm? Dit beteken, wanneer ek het sien, dat met my kind gaan het swaar, dan besluit ek, kom ek help hom.
As ek byvoorbeeld met Sien en met Corlia gaan het zwaar, of met Jalzaan gaan het zwaar, dan krijg je dingen recht, dan gaan ek als papa naar hulle toe, en dan gaan help ek hulle, want ek ontferm my, ek is sacht hart, ek gaan nie so aan hulle laat sikkel nie, ek gaan my ontferm oor hulle, ek gaan hulle gaan help. En nou kom sê Paulus vir hierdie mense, en glo ek om sê vir jou en vir my vandag, hoorie, die Vader ontferm hom oor jou, hy ontferm hom oor jou. Hierdie Vader kan sien dat jy nie die krag het nie. Jy het nie die vermoë om hierdie ding te doen nie. Hy ontferm oor jou. Hy kom sê, hoor jy my kind, kom ek help jou daarmee. Hy ontferm hom oor jou. As jy ontferm oor iemand wat arm is, beteken dit, as daai persoon is sekere iets nie kan betaal nie, dan gaan betaal jy dit vir daardie persoon. Jy ontferm jou oor daai persoon. Jy gaan in die plek en jy gaan betaal dit wat moet betaal word. In Romeine 12 kom sê Paulus het so mooi wat ons gelees het al, op grond van sy groot ontferming, gee jouself as lewende en heilige offers vir God wat volmaak neemlik is. Op grond van sy ontferming, op grond van die feit dat hy homself kom gee het vir jou en my. En nou kom sê Paulus, hy is die Vader wat hom ontferm. Dis die Vader wat met sagte oë kyk. Dis die Vader wat jou vashou, as ons in Jesaja teks gaan kyk. Jy soos 'n lam, 'n lammetjie wat hy in sy bors dra, liewe vriende. Hy ontferm hom oor jou. Miskien het jy hierdie tyd beleef dat God nie daar by jou is nie. Hy is naby jou, vriende. Hy is naby jou. Hy ontferm hom oor jou. Hy dra jou. Dit is vir altyd so mooi, is vir 'n menslike ou dingetjie. Van die dubbelry voetspore en die enkelry voetspore waar die persoon gedink het, maar God het hom gelos en dat God praat en sê, maar dis die die enkelry voetspore is waar ek jou gedra het. God kom ontferm hom oor jou, maar dit in die omstandighede wat jy nou is, wat het ook al mag wees, hoor ek Paulus kom sê vir jou en vir my, moenie vir een oomblik daaraan twyfel nie, God ontferm hom oor jou, God kom maak jou toe met sy liefde, God kom omhels jou, God kom gee jou moed, God kom ontferm hom, en dan gaan hy aan en hy sê, en die God wat in elke omstandigheid moet gee. Die God wat in elke omstandigheid moet gee. Vriende, dit is so, nee, dat is baie keer word ons in jou lewe geslaan deur goed, vriende, wat onuithoudbaar is. As ek kyk hoeveel goed het julle en baie van ons mense in hierdie tyd gegaan, dit is onhoudbare goed. En in sulke tyd kan ek en jy basies nie die, ek ons het nie meer die krag nie. En nou kom sê Paulus, hoor ek hy vir jou en vir my kom sê vandag, maar wie jy in elke omstandigheid gee jy die God moed. In elke omstandigheid gee jy moed. Nie net in sekere omstandighede nie. Nee. In elke omstandigheid kom gee jy moed. In elke omstandigheid waar jy moedeloos voel. In elke omstandigheid waar jy voel maar jy het teen 'n muur vasgeloop. In elke omstandigheid waar jy nie 'n toekoms sien nie. Kom gee God vir jou moed in elke omstandigheid. En dit is wat ek vanoggend, ek wil dit hierso net los by julle om vir julle te kom sê, hou daaraan vas, dat wat dit ook al is waardeur ek en jy gaan, God, kom sê Paulus, ontferm hom oor jou, en nummer 2, God, kom gee jou moed, om moed te kry beteken om krag te kry, om dit wat oor jou pad is, te hanteer, mag jy dit so ervaar, aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe, hy is die Vader wat hom ontferm, en die God wat in elke omstandigheid moet gee. Here, dankie dat dit waar is, dat hy inderdaad hy ontferm oor ons, en dat hy inderdaad vir ons moet gee, krag gee, die vermoë gee, om hierdie wêreld te hanteer, wanneer dit onhanteerbaar vir ons voel. Vriende, mag julle inderdaad God se liefde ervaar, Jesus Christus is genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.